wil vanmorgen net het uitroep met ons lippen, maar met ons hart, met ons hele wezen, wil ons met saam ons ziel verklaar wie is, dat hy die wonderlijke groot God is, en dat ons vanmorgen kan ervaar en gewaar dat hy hier is, dat hy mense kom aanraak, mense kom bemoedig, mense sommer net kom vasthou in die hand van liefde. Heere, dankie dat die levens kom omkeer, dat die mense verander, dat die ons kom verander en dat ons vanmorgen kan praat en uitroep van die wonderlijke genade, van die liefde wat geen perke ken nie. En dankie dat die saam met ons is, as die wegmaker, as die vredevors, Heere, as ons God, as ons Vader, kom ontmoet ons en dat die woord net ons verder bedien in hierdie morgen, is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie, lieve vrienden. Ek kan die sitplek neem vir die span saam met Gert. Julle het vanoggend vir ons wonderlik bederf in heerlijke aanbidding. Dit was nou sommer baie lekker om so die naam van die Here groot te maak. Daar is so 'n bietjie spasies oop, want daar is ons nou 300.000 mense wat August toe is. Ek het met Rocco omgeruil met die gedachte dat hy vanoggend sou gaan ry, maar hy sê toe hy ruil hierdie plek vir geen ander plek nie. So, ons is nou nie by die Agers nie, want ons is te lief vir u, en ons is saam met u vanmôre, en mag die Here u baie ryklik seën. Ek weet van 'n klomp van ons vriende en gemeentelede wat vanoggend bietjie trap, so ons bid ook vir hulle, en Loriane het ook mooi vir hulle ingetree. Ek sien baie uit om die woord vanoggend met u te bedien, en dalk so iets wat bietjie anders as wat jy dalk voorheen ervaar het. So kom ek praat dadelijk daaroor. Miskien het jy waarschijnlijk ergens hierdie vriend of hierdie vriendin, wat al ergens vir jou gesê het, as jy nou goeie raad wil hê, luister gauw na my. Jy het al ergens beleef, iemand as jy sê, as jy nou goeie raad wil hê, luister gauw wat ek vanoggend vir jou wil sê. So, ek wil my nou nie dadelijk in die kategorie sit as die persoon wat nou vir jou goeie raad het nie, want ek hou nie daarvan om raad en wysheid uit te deel, behalwe as ek deur die Heilige Gees gebruik word nie, maar dat die woord van die Here dan nou sommer vanoggend self met die spreek en vir jou goeie raad gee vir die pad wat voor lê. So, Matteus 9 vers 20 tot 22 is hier die wonderlijke gedeelte en jy het dalk al ergens gehoor, dalk het jy dit al gelees, en dit gaan oor die vrou wat verlang siek was. En daar het 'n vrou wat 12 jaar lang aan bloedvloeiing gelei het, van agter gekom en die soem van sy kleed, Christus se kleed, aangeraak. En dan hierdie woorde het ek nou by myself in bold, want sy het by haarself gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed, dogter, jou geloof het jou gered. En die vrou het gesond geword van daardie uur af. 'N mooi story. Gaan lees het weer, en jy gaan dit in al die evangelies kry, ek het gelees uit Matteus 9, en dis ook in jou blaadjie. As gelowiges, as volgelinge van die Here, het ons nodig om goeie geestelike oefening in te kry. Jy kan aan my lyfie sien, ek kom nie baie in die gym nie, so ek kry nie baie oefening, fysiese oefeninge nie, maar as Rocco nou hier sou staan, sal jy sien of reken, hy gaan nogal gym toe, maar ek praat nie daarvan nie, ek praat van geestelike oefening, en ek praat ook nie van godsdienst oefeninge nie, ek praat van geestelike oefening, en dit is vir my net so wonderlik, hoe dat die Heilige Gees ons harte saam instem, toe Loriaan vanoggend bid, en sy praat van, of toe sy met ons praat, en sy sê, dis tyd dat jy stil word, voor en saam die Here by hom, dis tyd dat jy weer die woord vat, dis geestelike oefeninge, want dit gaan my siel verkoop, dit gaan my verander, die woord gaan my verander, tyd saam met die Here gaan my verander. Paulus sê, dis nodig dat ons moet beoefen in die godsaligheid, ons het geestelike oefeninge nodig, maar partykeer is dit nodig om 'n nuwe enetjie te kry, want die ander ene werk nou nie noodwendig vir daai spier wat jy spesifiek moet oefen nie. So ek het vir jou 'n nuwe spier geestelike oefening, wat jy vandag moet huis toe vat en gaan oefen. En die ene wat ek vir jou gaan gee, is 'n bietjie selfgesprek. Jy weet mos nou, 'n dialoog
ek en Reet had gewoonlik dialoge. Ai, sorry my engel, jy is vergewe my skat. Dit is een dialoog, dit is heeltyd so, ne? Ons praat met mekaar en ons is lief vir mekaar. Ek is lief vir jou, nee, ek is meer lief vir jou. Ek gaan vir jou koffie maak. Nee, jy gaan vir my koffie maak. Daai tipe van ding. Dit is een dialoog. Maar een monoloog is bykie baie meer net, so, ek praat alleen, en ek praat so bykie met myself. Nou, ongeacht wie jy vanoggend is, waar jy groot geword het, waar jy vandaan kom, hoe jy groot geword het, woorde het ergens jou leven beïnvloed. En dan hoop een mens so, en dis regtig ons hart, omdat ons lief is vir die Here, omdat ons lief is vir mense, dat woorde jou positief beïnvloed het, dat het jou leven opgebouw het, en nie afgebreek het nie, want die andere realiteit is so, waar jy ook al groot geword het, hoe jy groot geword het, waar jy vandaan kom, is dit waarskynlik dat woorde jou al ergens bietjie jou karakter afgebreek het of een negatieve effect op jou gehad het. Woorde. So, jy gaan nou achterkom in my praat, so uit die woord, dat ons baie oor die woorde van ons lippe, van ons mond, van ons hart, en wat ons mekaar, of wat ek met myself praat, so bietjie gaan deel. En terwijl ek lees in die woord van die Here en my voorbereiding bezig is, kom ek op hou spreek van Salomo af, 25 vers 11, en hy sê, hoor gij, goue appels op versierde silverborde, so is een woord wat op sy tyd gespreek is. Nou vergewe die sonde dat ek nou 12 appels gaan goud sprei het, maar ek moes het sien. Hulle gaan nou dalk afval. Maar ek wonder wat het in Salomo se paleis gebeur, toe hy sê, een woord wat op sy tyd gespreek is, een goeie woord. Is soos een goue appel op een mooi silverbord. Julle sien Reet dat nie, die genuine silver goed nie. Hier is een bietjie aangeplak in die kaap. Moet toch nooit weer anders na appel kyk. En as jy dink, of as jy dalk lelike woordjie kry vanmiddag, vat die appel op die rak en gooi hom net vir jou, man of jou vrou, iets. Ek wou dit net, dat jy dit nie vergeet. Woorde, goue appels op versierde silverborde, so is een woord op sy tyd gespreek. Somme net nog so'n bietjie oor woorde, verlede week was blykbaar ergens komplimentdag. Ek het een compliment gekry, baie dankie Dieter, ek het sondag een gekry, het was sondag complimentedag. Maar hulle sê, een compliment is soos reekwater. Jy moet die geur daarvan geniet, maar moet toch asseblief nooit die reekwater opdrink nie. Dit is nie lekker nie, geniet net die geur daarvan. So bykie oor woorde, want woorde het een invloed, woorde bring mense in beweging. Die apostel Petrus, dan Johannes 21, dit is vir my so mooi, toe ek het net weer raak lees. Hy sê in Johannes 21, ek gaan vis vang. En onmiddellik antwoord al sy vriende, ons gaan saam met jou. Baie mense, hulle sê een ding, en ek verstaan, as jy nou vir Gert sê, ons gaan visvang, en dan sê ook onmiddellik saam. Baie woorde sit net mense in beweging, vat hulle na plekke toe. Ek kan nou hier so sê, ons gaan vanavond, Riebeek Kasteel, lekker praise and worship van 7:30 tot 8:30. En dan gaan die hele gemeente sê, ons kom saam. Maar oké, okay, dit is nou een kans wat ek gevat het, Riebeek Kasteel. Woorde. Ek gee net vir jou so'n bietjie inleiding, want onthou ek gaan jou met een geestelike oefening huis toe stuur. Ons in December het ons bananagrams ontdek. Ek weet nie, wat sê bananagrams, so iets, ja. Dis een speelietjie wat jy heel tyd woorde bou. Dis baie lekker. Dis beter as Monopoly en daar goed. Jy bou woorde met betekenis. Ek het gedink aan, in my jonger jare, het ek baie gelees van Leo Baskali. Hy was so'n motiveringsspreker, Amerikaanse boekskrywer, en hy is jonk en hy het net klaar gestudeer en hy het sy ouers oorreed dat hy lekker bietjie oor see gaan kapperjolle hee en net geniet, en op 'n stadium, toe is al die geldjies nou klaar, en daar was nog die selfoon in nie, en hy het geld oor vir 3 woorde om 'n telegram huis toe te stuur, en hy skryf, sy naam was Leo, hy skryf, mama, starving, Leo. En jy weet, baie woorde in ons leven geef ons richting en het help ons, en mama en papa het gepraat, en hulle besluit toe, hulle gaan ook nie baie geld spandeer nie, hulle gaan om antwoord in 3 woorde, en hulle skryf, Leeu, staaf, mama. Baie keer het ons 'n bietjie met woorde richting nodig. Dit gebeur dat sekere woorde het jou opgebouw, het jou deur die moeilikste tyd van jou leven gedra,
daar achter sit 'n goeie vriend van my, en hy het hierdie week sy broer aan die dood afgestaan, en die broer se vrou aan die dood afgestaan, en ons harte is saam met jou, maar, en dan kom ons by so 'n plek, dat, hoe bemoedig ek, wat moet ek sê, partykeer ontbreek, mooi goue appels ons, en ons weet nie hoe om dit te sê nie, maar partykeer is die beste poging, wel een poging, net om na iemand toe te gaan, medelee te toon, mekaar op te bou, en met die mooiste woorde, want die Here sal ook altyd vir ons as sy kinders help, deur sy Heilige Gees, om goeie woorde te spreek. Vir Job was dit 'n ander story, vriende het eindelijk op 'n stadium gekom, en bietjie afbrekend geraak, as jy Job 19 vers 2 gaan lees, en sê hy, hoe lang sal julle my siel kwel, en my moet julle woorde verbrysel? Sien woorde so aan die pluskant. Woorde het die moontlikheid en die potensiaal om lewendig te maak. Maar woorde so aan die negatiewe kant het ook die vermoë en die mag om dood te maak. Maar vandag het ek die tema van die gedagte wat ek met jou deel uit die woord van die Here is hierdie vraag: wat sê jy vir jouself? Jy moet bietjie gaan dink daaroor, want ek moes ook nou diep daaroor dink, hoekom sal ek dit deel, is dit belangrik, ons is harmonie gemeente, ons praat van, ons wil graag mense uit die woord, een leefstyl, keuse leer, om meer soos Christus te wees, en ek net besef, hoe belangrik is dit, dat jy die vraag so kan antwoord is, wat sê ek vir myself, want as ek vir jou gaan vra, wat het jy die afgelope week, maand, dag, laas, nacht, gister, die hele tyd vir jouself gesê, en jy kan nou net met jouself eerlik daaroor wees, maar as jy dit sou kon deel, sou ek waarskynlik vir jou kon gesê het, wie jy is as mens. As jy dit wat jy die afgelope tyd by herhaling vir jouself sê, en dit is nou maar dit, en dit is nou maar dit, kan ek waarskynlik vir jou sê, waarin is jy op pad met jou lewe? Jesus vertel vir ons van so 'n persoon. Nou as mens sê, ryk jongman is daar baie gelykenis in die Bybel, maar Lukas 12, vanaf vers 16 tot 21, is so'n goeie voorbeeld van iemand wat praat, maar luister gou wat doen hierdie ryk man. Hy sê, toe vertel hy hulle hierdie gelykenis, vers 16, 'n ryk man se grond het goed gedra, hoor gou hier, en hy het by homself geredeneer en gesê, wat sal ek doen? Want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen, ek sal my skure afbreek en hulle groter bou, en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel, en hoor gou hier, en ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir jare, neem, rus, eet en drink en wees vrolik, maar God het vir hom gesê, jou dwaas, in hierdie nacht sal hulle jou siel van jou afeis, en wat jy gereed gemaak het, wie sin sal het dan wees? So gaan het met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Hier is 'n gelykenis, 'n verhaal van 'n man wat dit gaan met hom baie goed. Hy is waarskynlik eerlik en hardwerkend en jy kan van sy groot suksesse in die lewe praat en heel waarskynlik in die omgewing waar hy gebly het, was hy hoogs gerespekteer. Ons weet nie eintlik veel meer van hom of van sy bure af nie. Ons sou niks van hom geweet het as ons nie die gesprek wat hy met homself hier gevoer het, so bietjie kon afluister. As ons sou moes lees en luister wat hy ergens vir sy predikant gaan vertel het, sou ons nie geweet het, want daar is nie so iets nie. As ons sou moes afluister as hy sy hart met sy vrou gedeel het, sou ons niks van hom geweet het nie, want dit staan nie daar nie, maar hy het met homself gepraat, en terwyl hy met homself praat, hoor ons wie hierdie man is. In die prentjie van sy lewe, hy kyk so uit op sy landerye, ek het besluit, ek hou vandag die preekstoel vas. Skies, dis net so terloops. Ek het die YouTube gaan kyk van myself, dis baie erg, moet dit nooit van jouself doen nie, en het lyk of ek gaan vlieg die hele tyd, ek maak so. So ek hou vandag 'n bietjie vas, soos 'n busbestuurder. Ek gaan hierdie YouTube weer kyk. Die man kyk so oor sy landerye en hy sien, het gaan goed, baie mooi, al die skure is vol, hulle is so vol, ek sal groter is met bou. My diensknegte is so loyaal teenoor my,
alles is so suksesvol, ek het 'n goeie huis, man, ek het 'n goeie werk, ek het geen tekort nie, alles gaan eindelijk met my great, ek dink ek het dit gemaak. Maar wat ons eindelijk graag by hom sou wou hoor, is dat hy 'n ander story sou sê. O, God is goed vir my. Jo, alles wat ek het, kom van hom af. God het die skure vol gemaak. Hy het my tot oorvloediglik geseën in elke opsig waar ek bly wie in my lewe is. Weet wat, ek dink vir elke werker wat ek het, gaan hierdie maand 'n bonus kry en Desember 'n bonus en ergens in die middel van die jaar, gaan my vrou vat dat sy bietjie gaan shop en ag net, man, ek kan net praat van God se goedheid en sy genade en sy guns oor my lewe. Daar's nie 'n ding wat ek nie het, wat ek nie van God af gekry het nie. Het is nergens. Het is nergens op sy Facebookblad nie. Jy kan maar gaan lees, as jy nou sosiale media doen, dit is nogal interessant, baie mense lees die is daar baie meer Facebook as Bybel, maar as jy dan nou sien wat elkeen sy getuienis is, dan is dit waarskynlik die meeste van die tyd, soos die ryk jongman, gaan met my goed, ons eet lekker, kyk hierdie bord kos, nip, nip, en ah, dit is net mooi, en dit is wonderlik, is fantasties, en ek is nou weer gelukkig, want ek het weer verhooging gekry vandag, en so gaan ek aan, en nêrens is daar een plekkie van soli deo gloria, nêrens is daar een plekkie van, hey, eindelijk kom het alles van God af, alles wie ek is wat ek het, alles kom van God af, die gesprek wat hy met homself het, wys aan die minuskant, dit wys aan die negatiewe kant, God is nie ter sprake, die ewigheid, en wie hy is, en wat, waar hy vandaan kom, is nêrens ter sprake nie, en dis baie maklik, God beskryf hom onmiddellik daar, God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nag, sal jou siel van jou afgeëis word, wat dan, dan is daar niks oor nie, God kan nie in jou prentjie wees, Spreuke 18 vers 21, en jy het dit waarskynlik al baie keer gehoor, en dis nou weer Salomo aan die woord, met sy mooi goue appels op silwer versierde borde, en hy sê, dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet, nou die ryk dwaas, dis nou baie duidelik, dat die vrug van die woorde wat hy graag gebruik het, het niks met God te doen gehad nie. So dit het nie uitgeloop, dit het nie vrug gedra oor lewe nie, maar dit het vrug gedra oor die dood. Toe ek hierdie versie weer lees, het ek net so vir 'n oomblik gou gepos daaroor. Hoor gewooi, dood en lewe is in die mag van die tong. Ons almal ken dit, dan sê ons altyd vir mekaar, praat reg, as krag in jou woorde. En dan gaan Salomo en sê, die elkeene, wat het graag gebruik, daar gaan vir jou vrug wees, een van die twee kante. In my familie ken my, hulle ken my nou al vir jare, Rita ken my vir 30 jaar, gelukkige mens, is ek nie, om haar so lang te ken. Ek hou daarvan om reg te praat, oor Godse goedheid, Godse voorsiening. Ek sê nie, ek is die oulike oukie nie, ek sê net, ek hou daarvan om dit te spreek. As jy dit graag wil gebruik, as jy graag jou woorde wil gebruik, dat dit goue appeltjies op silwer versierde borde is, gebruik het mooi, sorg dat dit lewe gee. Ons gebruik graag woorde, maar ons gebruik graag die ander kant se woorde. En die vrug daarvan, as jy dit graag gebruik, is dood. Genoeg van die negatiewe kant, kom ons gaan na die pluskant toe. Hy sê, elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet, die positiewe kant, van iemand wat met homself praat. So ek weet nou wat gebeur vanmôre, sê dalk hier, sê hele paar besoekers, baie hartlik welkom, en jy kan dalk nou huis toe gaan, en sê, ons het 'n baie interessante diens gehad, die prediker het vandag gesê, ons moet bietjie meer met onsself praat, is presies wat ek sê, uit die woord uit, so vat het, kom ons leer gou by koning David, in 1 Samuel 30, ek gaan dit nie lees nie, net 'n stukkie daarvan, die Amalekiete het gekom, en hulle het 'n stroop tog uitgevoer, aan die suidland van die stad, en hulle die stad met vuur verbrand, en meer as 600 van David se manskappe, se vrou en kinders, is ontvoer en is weggeneem. En hulle is natuurlik, ek dink nie daar is 'n manier hoe mense jou kan indink wat hulle moes beleef het nie. Hulle is kwaad vir Dawid ook. Dawid se vrouens is ook weggeneem in gevangenis. 1 Samuel 30 sê en Dawid het dit baie benoud gehad
Ek dink dis 'n onderbeskrywing daarvan, maar baie benoud gehad, want die manskappe het gepraat om hom te stenig, want die siel van al die manskappe was verbitterd, elkeen oor hulle seuns en hulle dogters, maar Dawid, hier kom het nou, maar Dawid het homself in die Here, het homself versterk in die Here sy God. Die vraag is, jy moet nou gou mooi luister, want dis jou geestelike oefening vir die week, hoe het Dawid homself versterk? Hy het met sy siel gepraat, my sin is nie klaar nie, voordat hy met God gepraat het. So hierdie verskriklike ding het gebeur, hierdie chaos, die manne, die vrouens en die kinders is ontvoer, Dawid se vrouens is ontvoer, dis dilemma, hulle wil hom sommer doodgooi, en hy is doodbenoud, en hy praat met sy siel, nog voor hy met die Here praat. Kom ons luister gou-gou 'n paar plekke wat Dawid met sy siel praat, Psalm 42 vers 12, praat Dawid met sy siel, hy sê, wat buig jy jou neer, o my siel, en wat is jy so onrustig in my, hoop op God, want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. Dawid praat met sy siel, vanoggend net na 4, ek is 'n ou man, ons doen dit maklik net na 4, staan ek op my stoepie en ek kyk vir die son wat oor die berge kom, en ek sê, goed, jy gaan dit nou preek, wanneer laas jy met jou siel gepraat, en ek het toe gesprek, ek gee nou nie om vir die bure wat vir my gekyk het nie, maar ek het toe gesprek met my siel op die stoep 4 uur vanoggend. Wanneer laas jy jou siel aangespreek? Miskien moet ek vra, wanneer laas was jy in doodsbenoudheid, want lyk my, dis wanneer jy makliker spreek, wanneer ons makliker praat. Psalm 62 vers 6, Dawid steeds besig, hy sê, wees net maar stil tot God my siel, want van hom is my verwagting. So waar is jou verwagting? Is dit op mense? Is dit op dat dit beter gaan? Is dit die ekonomie? Waar is jou verwagting? Praat bietjie met jou siel, begin daar die selfgesprek met jou te hê. Hey, raak rustig hier binne in my, raak stil tot God my siel. Hy is die skepper van hemel en aarde, hy sal vir my sorg elke dag. Ek gaan geen gebrek hê nie, want hy is God. Hoor jy my siel? Psalm 146 vers 1 tot 2, halleluja, loof die Here o my siel, ek wil die Here prys, solank as ek lewe, ek wil psalm sing, tot eer van my God, solank as ek nog daar is, Psalm 103 vers 1 tot 2, psalm van Dawid, loof die Here o my siel, en alles wat in my is, sy heilige naam, loof die Here o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie, Dawid is besig om met sy siel te praat, sodat hy uit hierdie benoudheid kom. Dawid het homself versterk in die Here, waar hy met sy siel praat, en die vrug daarvan, die vrug van Dawid se selfpraat, sy selfgesprek, was lewe, goeie vrug van lewe en oorwinning. Daar is nog 'n goeie voorbeeld, ek gee jou so 'n paar voorbeelde gee vanoggend, letterlik die ene wat dalk 'n laagwater merk bereik het, wat daar onder is, ek weet nie of daar so 'n sinnetjie is nie, maar hy was so level of the gravel, so ietsie, daar heel onder, die verlore seun, Lukas 15, ons allemaal ken die verhaal, hy het al sy erfgoed gevat, en gaan rinkink, en het uitgegee, en uiteindelik in 'n varkhok beland, alleen en vernederd, vuil tussen die vark, stinkende varke, en vir die Jood was het nog baie erger, waar het die verlore seun, allemaal het al die verhaal gehoor, en ek kan nie wag, ek gaan later nog, oor so 2 weke vir jou, baie, baie wonderlike stuk breek uit hierdie gedeelte. Waar het die verlore seuns redding begin? En jy gaan dit nou onthou, want jy het dit al waarskynlik gelees. Dit het gebeur toe die vader hom omhels het. Maar waar het dit begin? Toe hy met homself gepraat het. En Jesus gee vir ons 'n kansie om so 'n bietjie af te luister, in te luister, wat hy vir homself sê. Lukas 15 vers 17, hoor gou, en het begin met hierdie woorde, maar hy het tot homself gekom en gesê. So die verlore seun, dis nie varke, dit stink en hy is honger en hy weet wat by die huis aangaan en hy kom tot homself en hy sê vir homself, ek sal opsoek, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood en ek vergaan van die honger, ek sal opstaan en na my vader gaan en ek sal vir hom sê vader, ek het gesondig teen die hemel en voor u en ek is nie meer werd om die seun genoem te word nie, die hele gesprek praat hy met homself, maar maak my soos een van die huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan,
En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en innig jammer vir hom gevoel en gehardloop, hom omhels en hom hartlik gesoen. Verlore seun het by homself gekom en vir homself gesê, ek sal opstaan. Liewe vriende, ons is maar mense wat saam in hierdie wêreld bly en baie keer is ons situasie regtig moeilik en swaar. Maar daar is baie keer gevalle wat jy voel, ek kan hulle nie help nie, dis asof hulle nie gehelp wil word. Dis asof hulle nie 'n besluit wil maak van ek gaan opstaan, ek kies 'n ander beter lewe, ek wil opstaan en dis nie nou net my vader wat vir my wag nie, maar ek gaan opstaan, dis nie die familie wat kom uithelp en red nie, dis nie whoever jy gaan sien wat jou help en jou red nie, dis ek gaan opstaan. Praat met myself, ek gaan opstaan, ek maak 'n besluit, want ek weet, die Here sal vir my die krag gee, die Here sal vir my help. Selfs jou saligheid, begin by 'n gesprek met jouself. Romeine 10 vers 8 tot 10, kom ek lees vir jou, dis so mooi. Maar wat sê dit? Naby jou is die woord, in jou mond, in jou hart, dit is die woord van geloof wat ons verkondig. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word, want met die hart glo ons tot geregtigheid en met die mond bely ons tot redding. Selfs jou saligheid begin met 'n gesprek, begin met 'n besluit. Ek kies, ek staan op. So terug by ons eerste gedeelte, die vrou wat 12 jaar lank siek was in Matteus 9. Sy het genoeg rede gehad om totaal ontmoedig te wees om 'n goeie besluit te maak, om 'n positiewe gesprek van lewe te praat. Want alles wat met haar gebeur het, was baie erg en dis feite, dis waar, dit was baie moeilik. Sy kon gesê het, kom ons wees net prakties en logies met mekaar, sy kon gesê het, dis 12 jaar, ek glo nie ek gaan weer gesond word, dis 12 jaar. Ek lees net weer so, ek het gedink aan die spreekwoord terwyl ek het lees van throw your heart over first and your body will follow, van 'n hoogspring africhter wat met sy studente praat en die ouetjie sê, maar ek kan net nie oorkom nie, ek kry dit net nie reg om daai hoogte te bereik nie, en hy sê vir hom, maar gooi jou hart eerste oor en dan sal jou lyf volg. Nou miskien is dit wat ons dalk moet doen om uit 'n situasie te kom, om vreugde en oorwinning te smaak. Gooi jou hart vorentoe, begin met jou siel praat soos Dawid het gedoen het. Sê Here, ek sien die oorwinning, ek leef daar, want dis waar U wil hê ek moet leef. En dan hopelik volg jou hele lyf agterna. Wat gebeur met hierdie vrou wat 12 jaar lank siek was? In die vleur van haar lewe word haar gesondheid van haar gesteel, nie net met 'n siekte nie, maar 'n siekte wat geklassifiseer word eintlik as 'n skande van die tyd. Haar bloedvloeiing het gemaak dat sy op dieselfde plek as Stimulatius was, want bloed is betrokke, so dis onrein, en hierdie vrou was beskou as onrein, so sy mag eintlik nie eers tussen die ander mense beweeg het nie. Hierdie arme siek vrou en haar kwaal lyk soos permanent 12 jaar lank. Absoluut vernederd, en in dieselfde asem is sy gestroop van haar moederskap, en die Bybel sê, sy moes by soveel dokters en mense uitkom, dat sy nou nie meer geld oor gehad het nie, so sy was nie net siek, 12 jaar lang siek, en as 'n outcast hanteer nie, sy was boonop nog arm ook, daar was blykbaar waarskynlik nie geld oor gewees, nog 'n feit, met al hierdie dinge teen haar, kon sy vir haarself gesê het, daar's geen hoop vir my nie, ek glo nie ek gaan genees word nie, en ek weet ook nie eintlik waar's God nie, hoekom laat hy nou toe dat ek so ly? Maar sy sê nie dit vir haarself nie, sy sê, ek het gehoor dat Jesus hier naby is, ek moet by hom uitkom, ek is baie swak, is nog nie genees nie, is 12 jaar, maar ek moet by Jesus uitkom, en deur met haarself te praat, het sy die vlam van hoop in haar hart en haar lewe laat opflikker. Liewe vriende, as jy vir jouself gaan sê, dis die einde, dan kan ek nou vandag vir jou slegte nuus gee, dan is dit nou maar waarskynlik vir jou die einde. As jy vir jouself gaan sê, ek is neergeslaan, en ek glo nie ek sal weer hieruit kan opstaan nie, is dit waarskynlik waar jy gaan kuier vir hoe lank, soos wat jy besluit om daar te kuier. Dawid sê, wat buig jy jou neer, my siel? Wat is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom loof.
tot die vrouwkie, wat ziek was, van Jesus hoor, en sy wil bij hem uitkom. Nou moet hy weet, jy moet net gauw die prentjie kry, Jesus is daar, sy mag nie tussen die mense kom nie, sy kan nie Uber bel en sê, ek hoor Jesus is by Harmonie, vat my gauw soen toe nie, nee, sy moes al waarschijnlijk nog vermom ook, want sy mag nie tussen die mense wees nie, en dan moes sy, as sy uiteindelijk daar uitgekom het in haar sieke, swakke toestand van geen geld of geen andere opkome nie, moes sy nog by Jesus uitkom en level op die gravel, moes sy nog kruip om by hom uit te kom, want sy het vir haarself gesê, as ek maar net sy kleed sou kon aanraak, die soem van sy kleed. Waar het haar genesing begin? Haar genesing het begin, toe sy vir haarself gesê, toe sy met haarself begin praat het, dalk het sy vriende gehad, dalk het sy mense gehad, wat gesê het, moet nie weer probeer nie man, kyk jou situasie, aanvaar dit nou maar, dis dalk die pad wat jy moet stap. En sy skakel al hierdie geluide uit, en alles wat sy lees, en alles wat sy hoor, soos Lorian gebid het, en alles wat sy op Facebook sien, en alle sociale media, skakel sy uit, en sy luister wat sy vir haarself sê, ek is desperaat, ek wil by Jesus uitkom. En een stroom van kracht vloei van Christus na hierdie siek vrouwkie. Jesus sê, wie het my aangeraak? Want daar het kracht uit my gegaan. Matteus 14 vers 36 sê, en hulle het om gesmeed dat hulle net maar die soem van sy kleed mag aanraak, en allemaal wat het aangeraak het, het gezond geword. Na hierdie boodskap van wat met haar gebeur het, wou allemaal dit ervaar, en Jesus het allemaal gezond gemaakt. Liewe vriende, ek het gesê, ek stuur jou huis toe met oefening, maar ek wil jou die vraag volgend vra, wat sê jy vir jouself? En jy moet mooi daarover gaan denk, wat is daar die aanhoudende gesprek, wat heeltyd die gebeur? Dis regtige stilwoord oefening. En ek moes dit self ook gaan doen, Here, waarmee is ek bezig? Want as jy jouself ken, dan weet jy, jy ken jouself, jy weet wat jy dink, jy weet wat is die gedagtes wat hier leef, wat is dit wat jy vir jouself sê? Of is het rarig bykie tyd dat jy een geestelike oefening begin en net begin praat met jou siel? Is Christus deel van jou story? Is hy deel van die hulde wat jy bring? Is hy deel van die hoop wat jy laat opflikker in jou leven? En as jy nie gaan tyd saam met die Here spandeer nie, as jy nie gaan sy aangezig soek, en as jy nie in die woord om gaan soek en om leer ken, gaan jy hom nie hoor praat, jy gaan dit nie nabij wees nie, gaan jy dink hy is weg, gaan jy dink hy is ver. Wat is dit wat jy vir jouself sê? Psalm 19 vers 15 sê, laat die woorde van my mond en die oordenking van my hart, mag het wel behaaglik wees voor u aangezig, o Here, my rots en my verlossing. Ja, dis helemaal waar. Ons stuur jou vandag huis toe met 'n geestelike oefening, om so 'n bietjie met jouself te gaan praat, met jou siel te praat. En moet nie wacht vir die oomblik wat jy so desperaat is. Dis 'n goeie plek om by te wees. Maar jy hoef nie daarvoor te wacht nie. Begin in jou goeie omstandighede. Begin waar jy vandag is. Begin met jou siel praat. Een laaste opmerking. Vir die wat het graag wil gebruik, sal daar vrug wees. Wat kies jy? Lewe? Kies jy dood?